Ons daaglikse reis deur die Bybel. Die oog gevestig op Jesus, die begin en voleinder van die geloof, terwille van die vreugde wat vir hom in die vooruitsig was, het hy die kruis verduur, sonder om vir die skande daarvan terug te deins. En hy sit nou aan die regterkant van die troon van God. Klik die rooi knoppie hierbo. Sluit gerus aan by ons kanaal.